Oor die TV gesels vandag met Dr. Henry Kriel. Sy het haar PhD verwerf in drama en rolprentstudies. Haar veldgebied is die onderskrifte en byskrifte vir persone met gehoorverlies. Baie interessante veldgebied, né? Iets wat ons nie baie teekom nie. Baie welkom Dr. Henry en baie dankie dat jy met ons gesels vandag om lig te skyn op hierdie ongelooflike belangrike onderwerp. Baie dankie, dis lekker om by julle te wees. Dr. Henry, kan jy vir ons kortliks vertel van jou eie reis met jou eie gestremdheid en wat dit jou geleer het? Ek is opgeleide met Millicent Lewin en soos hulle kan sien, sluit dit in gesigs en ledemaat afwykings en ook gehoorverlies en met is daar ook 'n spraakprobleem, soos wat julle kan hoor. Maar my reis met Millicent Lewin het my nie altyd maar het is ook nie altyd maklik nie. Vooral omdat ek van jongs af moes leer om aan te pas aan 'n wêreld wat nie altyd vir my ontwerp is nie. Maar dit het my ongelooflik veerkrag ingemaak en ek het geleer om kreatief te dink, om oplossings te vind en te soek vir myself en om my nooit self te beperk aan enigiets nie. Of as iemand vir my sê, jy kan nie, of jy gaan dit nie maak nie, dit is ek maar net gevat soos dit kom. Was daar 'n spesifieke oomblik in jou lewe wat jou perspektief oor gestremdheid verander het? Ek dink nie daar was net een oomblik nie, maar ek het besef dat oor tyd gegroei het, soos ek groot geword het van kleins af. Dat my gestremdheid is nie iets wat my minder maak nie, maar iets wat my wel uniek maak. Ons almal is anders, ons is nie dieselfde persoon nie. En op 'n stadium het ek net besef, weet jy, my storie, my gestremdheid en ek gebruik om ander mense te help. En om bewusmaking te skep. En dit het my hele nuwe perspektief gegee en my perspektief verander. So, hoe het dit nou jou werk, jou studies en jou passies beïnvloed? Soos ek gesê het, ek my PhD gedoen in drama en rolprentstudies en ek het gefokus op onderskrifte en byskrifte of subtitles en captions in Engels vir persone met gehoorverlies. En in Suid-Afrika is media, en as ek ook van media praat, ek van televisie media, en sosiale media, is dit nie altyd toeganklik vir persone met gehoorverlies of selfs ander persone met ander gestremdhede nie. En ek het daarom gefokus op die subtitles en captions om media meer toeganklik te maak. En my gestremdheid het my eintlik gelei na, soos ek sê, na my werk. En dit het ek vandag doen. Dit het my passie vir inklusiewe media en dan meer media wat toeganklik is in vorm. Soos ek sê in media en kommunikasie. Ek kyk na die wêreld met 'n ander oog, 'n ander lens en dit help my om geleenthede raak te sien en wat hulle vir ander mense meer toeganklik en meer inklusief te maak. Ja. Nou in 'n land waar dit nou al klaar nie toeganklik is nie en dinge eintlik vir ons bietjie moeiliker gemaak word vir persone met gestremdhede, wat motiveer jou elke dag om ander te aanhou inspireer? My motiveer is die wete dat my storie 'n verskil kan maak, al is dit nie vir een persoon. As iemand voel hulle is nie alleen nie, weet ek het ten minste iemand help. Of dit help hulle self om my storie te hoor, dan is dit vir my die moeite werd. Ek wil vir jou wys, die persoon buite, dat jou omstandighede jou nie hoef te beperk of te definieer nie. Wat my daai geleentheid. Dit is so wonderlik dat jy in 'n posisie is om ander so te inspireer. As jy een boodskap het vir die jong mense, en sommer almal daar buite, oor inklusiwiteit, wat sal dit wees? Moenie bang wees om anders te wees nie. Moenie bang wees om ander in te sluit nie. Inklusiwiteit begin by jou. Dit begin by die klein dinge. Om iemand raak te sien, om geduldig te wees, om iemand te help, om bereid te wees om te leer uit daai mense se probleme of omstandighede. Ons is almal anders, ons is almal anders.
dit is juist dit wat die wêreld 'n beter plek sal maak. Daai is wonderlik. Dit gee my sommer hoendervleis. En ek dink dat dit is 'n baie belangrike ding wat ons by ons voortrekker kinders kan tuisbring. Daai ding van ek is so uniek soos jy en ons almal is deel van hierdie selfde wonderlike tribe van menswees. Baie dankie Dr. Henry dat jy vandag met ons gesels het oor inklusiwiteit, oor gestremdheid en oor hierdie ongelooflike veld waarin jy jouself bevind. Baie dankie vir jou tyd. Baie dankie.